Hier is jou Orania nuus van die afgelope 2 weke. Welkom by Orania Aktueel. Oraniërs bou self 'n nuwe teerpad. Die Orania Dorpsraad is nou in die afrondingsfase van die nuwe teerpad. Die projek, wat in 2 fases verdeel is, word in die eerste week van Mei voltooi. Die pad word volledig deur plaaslike Afrikaner arbeid gebou met verskeie lae grys en teerseels vir duursaamheid. Die projek is 'n bewys van selfstandige ontwikkeling en infrastruktuur bou in Orania en word gesien as 'n simboliese bewys van wat moontlik is wanneer 'n gemeenskap self verantwoordelikheid neem. Baie geluk aan die Orania Dorpsraad en die Orania Stadsboufonds met hierdie sukses. Orania Vasbyt vier 10 jaar van uithou vermoë. Die Orania Help Mekaar Vasbyt het op 1 en 2 Mei sy 10de bestaanjaar gevier, met atlete wat van reg oor die land aan hierdie uitdagende roetes in die Karoo kom deelneem het. Deelnemers het deur kanale, oor koppies en selfs bo oor die Oranje rivier beweeg in verskillende kategorieë wat vir fietsryers, drawwers en stappers ingerig was. Met die swaar reën en modderige paaie is vanjaar deur talle atlete as een van die moeilikste, maar ook lekkerste ervarings beskryf. Die geleentheid lok jaarliks toeriste en dra by tot die plaaslike ekonomie, terwyl fondse wat ingesamel word deur Orania Help Mekaar weer gebruik word om behoeftige Afrikaners te help. Die sukses van vanjaar se byeenkoms het reeds opgewondenheid vir die volgende jaar aangevuur. Karoo se aftreeoord brei sorg vir bejaardes uit. Die nuwe ontwikkeling van Karoo se aftreeoord met 11 nuwe woonstelle vir bejaardes bou voort op Orania se reeds bestaande mediese en sorgfasiliteite. Die projek is gemik op volhoubare en waardige aftrede binne die gemeenskap. Volgens gesprekke met die bestuur word die sukses van sulke projekte toegeskryf aan gemeenskapsinisiatief en selfbefondsing eerder as staatssteun, met verdere uitbreidingsplanne wat reeds in die vooruitsig is vir hierdie ontwikkeling. Behuising vir bejaardes is 'n belangrike fokuspunt hier in Orania. Valskermspringers kom in Orania bijeen. Vryval Karoo het weer 'n naweek vol valskermaktiwiteite aangebied, insluitende 'n eerste lugballonspringe hier in Orania. Met byna 90 spronge en deelnemers van reg oor Suid-Afrika en selfs Botswana was dit 'n groot sukses. Met alles van tandemspronge tot vryvalformasies het die springers gesê dit was 'n besige naweek. Vryval Karoo, die klub wat onlangs geregistreer is, bou vinnig aan 'n reputasie vir professionele en unieke ervarings. Hierdie geleentheid het nie net adrenalien gebring nie, maar ook opwinding oor nuwe sportgeleenthede in Orania. Orania se nuwe werksgebou bereik bou mylpaal. Die eerste steenwerk van Orania se eerste 3 verdiepings werksgebou is byna voltooi. Die projek vorm deel van 'n groter stadspleinontwikkeling in Orania. Die gebou sal kantoorruimte en studentebehuising insluit en beoog om teen einde Desember 2026 reeds voltooi te wees. Die ontwikkeling beloof nie net ekonomiese waarde nie, maar ook 'n lewendige sosiale omgewing waar verskillende ouderdomsgroepe saamvloei en die dorp se dinamika versterk word. Die gebou word die werksgebou genoem en word deur Afrikaners vir Afrikaners gebou. As jy enige nuus uit Orania het, deel dit gerus met ons deur 'n e-pos te stuur na inligting@orania.co.za. Ondersteun die Orania beweging met 'n donasie van jou keuse. Ons waardeer dit. Besoek orania.co.za en dankie dat jy ingeskakel het vir Orania Aktueel.